Teen 12 uur die middag het daar 'n duisternis oor die hele land gekom. En dit het net tot 3 uur geduur. Om 3 uur het Jesus hard uitgeroep: "Eloi, Eloi, lema sabachthani." Dit beteken: My God, waarom het U my verlaat?" Toe party van die mense wat daar naby gestaan het, dit gehoor het, sê hulle: "Hoor daar, hy roep vir Elia." Een van hulle het toe gehardloop in 'n spons en suurwyn gesteek en het vir hom op 'n stok gehou om te drink. Hy het gesê: "Wag, kom ons kyk of Elia hom van die kruis kom afhaal." Daarna het Jesus hard uitgeroep en sy laaste asem uitgeblaas. Die voorhangsel in die tempel het van bo tot onder middel deur geskeur. Toe die offisier wat reg voor Jesus gestaan het, hom die laaste asem sien uitblaas het, het hy gesê: "Hierdie man was werklik die seun van God." Daar het ook vroue op 'n afstand gestaan en kyk. Onder hulle was Maria Magdalena en Maria die moeder van klein Jakobus en Joses en Salome. Toe Jesus nog in Galilea was, het hulle oral saam met hom gegaan en hom versorg, en baie ander vroue wat saam met hom na Jerusalem toe gekom het, was ook daar. Vandag is Goeie Vrydag. Vandag herdenk ons die kruisiging van die Here Jesus. En mag dit so wees dat jy op hierdie dag in die besonder ook diep mag nadink oor die offer wat betaal is, sodat jy vry kan wees en die ewige lewe kan hê. Dat jy kind van God genoem kan word. Mag vandag vir jou 'n heilige dag wees. En mag jy vandag in die besonder God se teenwoordigheid in jou lewe beleef. Kom ons word stil. Here ons Here, baie dankie vir die voorreg om op hierdie dag ook hierdie gebeure te herdenk en daaraan te mag dink en dit ook eintlik so aan ons lywe te mag voel, Here. Dankie vir die offer wat betaal is. Here, vir die straf van my sonde wat U op U geneem het, sodat ek vry kan wees en die genade van God ook vir my genoeg kan wees. Dankie vir U teenwoordigheid in die besonder, ook op hierdie mooi en heilige dag. Amen.